Middag. Ja, tannie praat die waarheid. Ons is nie kleurlinge nie. Dis 'n feit. Maar ons IDC kleurlinge. Ek weet nie. En as jy nou kyk terug en nou kyk na die wet wat of die bill wat die Queen of whatever ook al hy jare besluit het voor Engeland weer gegaan het Suid-Afrika toe, maak hulle mos die bill uit aan die kleurlinge. Soos hulle sê, ek hoor maar die goed. Nou as die bill nog gesê het kleurlinge, ons is die kleurlinge is 'n feit. Ek weet iemand het my eendag gesê haar suster se ID het gesê sy is Hottentot en maar wel, my sê Kaapse kleurling, ek het nie probleem met dit nie. Ek het nie 'n probleem met dit, maar ek het so gekry so baie aanvaar het, maar as kleurling, alhoewel ons weet ons is kleurlinge nie, man. Ons word met die swartes word ons moet nou vergelyk as by kleur kom in die land. As ons swart, maar as by werke kom, dan sulke goed, as ons is deel van dit, jy is of te swart of jy is te wit, dit is die storie, daai die ding. Of jy is nie swart genoeg nie, sal ek sê. Jy is nie swart genoeg nie, jy is ook nie wit genoeg nie. Maar in elk geval, kykie man, ek sê vir, okay, ek weet julle gaan nou verskil in die Kenelle en die koning wat ek weet nie waarvan af kom nie, want ons het die konings gehad in hy tyd nie, maar as men nou konings alles, en as nou Wellerele en al die mense wat nou daar is, ek weet ons het daar gemeet aan. My punt is dat, as die bil nou is, soos ons sê, hulle het op 'n tyd toe hulle moes gaan vir die geld wat betaal word, ek weet nie hoeveel miljoen rand sal elke persoon gekry het teen 'n klomp goed, bla bla bla, nou niks gebeur nie, maar het hulle identiteit afgekoop, so hulle is nie deel van die system op die land en wat, hulle is nou in die system, maar hulle is nie deel van die stem nie, alright, kwaai. Nou my punt is dit, vat die, ek sal sê, vat die kleerling, maar hulle sê as ons die kleerling vat nie, as ons kleerling aanvaar, as ons nie, dan kan ons nie die geld, oké, het gaan nie om geld nie, gaan dit die grond kry nie, soek ons grond, maar gaan ons nie dit kry nie. Hoekom vat ons die goed nie? Hoekom staan ons nie maar vir kleding nie? Tot en wyl ons ons grond gekry het, of ons geld gekry het, en dan sê hulle, oh, julle moet maar sê die boeke, ons is die kleding nie, dan gaan ons terug na ons ou identiteit, en is dit dit. Maar as ons nie onder kleding gaan nie, gaan ons niks uitkry nie. Dis maar so het werk. So die happies gaan beklei met dit en gaan bedaai klei en sekere mense word nog steeds gebenefit en die anders lê skade nie. So my punt is dit, as jy dat jy nou geel is of jy verkoop jouself, maar dit is maar soos dit is, mens. Weet jy wat sê hulle nie? Maar die happies gaan beklei oor kleding en niemand maak 'n effort nie.